Goed, welkom bij kerk. Ons is blij jullie zien. Welkom aan Schaffer Klerksdorp. Ons is blij jullie zien. Woep! Die deel is blij dat jullie is. Nee, die deelkie. Ik weet niet wie van jullie gezien het nie, maar ons het een beetje die kerk geverf. Die is nieuwe signs buiten op. Ons het die saal geverf. Daar was een klomp veranderingen wat jullie niet kan zien nie aan die pastorie. En ik wil sommer net vir elke liewe een van julle wat gegee het, daar is soveel van julle wat die R300 gegee het op Adabit, daar is van julle wat meer gegee, daar is van julle wat fysisch gewerk het, ek wil vir allemaal net super dankie sê, ek denk kerk word gebouw nie op die sacrifices van een of twee mense nie, maar op die sacrifices van een klomp mense, wat soms sê, Here, ons wil sien dat jy huis goed lyk en dat jy huis voor en toe gaan en dat jy mandaat en jy visie en jy plan vir hierdie kerk en vir Potchefstroom sal geskied. So, dankie daarvoor, dankie dat julle saam met ons inkoop, dit laat my hart chocolates klop, as ek mag die song aanhaal volgend, hier in die kerk. So, dankie vir julle vrygewigheid, ek spot altyd en sê, het voel vir my of ons redig een van die vrygewigste kerke is, en ek wil vir julle dankie sê daarvoor, dis julle vrygewigheid, dankie daarvoor, ek wil julle eer daarvoor volgend. Ons gaan lees uit Josua 1, Josua 1, ons gaan aan met ons reeks oor courage. Daleen het verlede week gepreek, the courage to run, en vanoggend gaan ons praat oor the courage to be different. Okay, die moed om anders te wees. Het ons moed daarvoor nodig, of kan ons maar net inval by wat gebeur en hoe dit gebeur? So ons gaan Josua 1 vers 1 tot 9 saamlees. As jy jylle bybel soen toe kan draai, ek gaan sommer jy op die boord lees, anders gaan die vertalings verskil. Voor ons het lees, okay, as jylle daar is, knik net die kop vir my, yes, mooi, die span hier, jylle is daar, klerkies, jylle is daar, mooi, moeders, jylle is daar, Wiek, jy is een moeder, jy is daar, okay, great. Ek weet nie of ons ooit baie gesels hier oor nie, maar wanneer laas het jylle lekker fout gemaakt? Sê gou vir die ou langs jou, net vinnig, wanneer laas het jy ordentlike fout gemaakt? Kijk, praat nie van, jy hoef nou nie jou grootste sondes uit te lap nie, ek, een fout, jy maak een fout. Sommige van die vrouwen sê, hier sit hy langs my, dit was een fout, sies vir julle. Ek denk, het is lekker om ons foute bykie met mekaar te deel. Dit maak ons bykie vry. Ek weet nie van julle nie, ek het al een paar groot foute gemaakt. Toe ons net hier aankom, in Potchefstroom, toes hier nog net een koffieshop, en ons kom toe van die Kaap af, en ons, die koffiekultuur onder is sterk, en ek kom hierboe, en ek soos, yes, ons, hier moet koffie gedrink word, ons kan nie anhou re-koffie drink, hier verstaan, ons moet dan hier cappuccinoekie drink, en ek besluit, nee, ek gaan een plan maak, my seker eerste groot entrepreneuriese venture, wat ek so bykie uit die water uitstap, en soos, I'm gonna do this, okay, en ek besluit, ek kom af op 'n koffiefiets, van nergens anders nie, as Swede, okay, en ek denk, hierdie ding gaan fantastisch wees, die bemarking van hierdie ding is goed, dis, man, dit lyk, dis hipster koffie, jy weet, dit gaan net, dis net koffies, hulle, die dollars wat hulle so, hulle tel net so 1 dollar, 2 dollar, 3 dollar, ek is soos, oh, dollars, ons gaan pre-kerk bou en dollars maak, ons gaan die, nie, rande, en ons gaan die hele puk gaan van ons heerlijke, lieflike koffie drink. Om een of ander rede het ek nie genoeg moeite gedoen om te kyk hoe hierdie koffie gemaakt word op hierdie machine. So toe hierdie ding na 6 maande van Swede af hier aankom, toe dan al ander koffieshops intussen oopgemaak, wat redelijk my mark gesteel het, toe ek om dan so begin uit die box uit, al fancy man, so op hele krat, container dingiekie, wat nou al vergaan het, kom jy hier aan, en ons begin om set up, en ek is soos, maar waar is die cappuccino, waar is die machine? En toe ek weer gaan lees, toe sien ek, nee, maar hierdie ding werk so, dat dit is nie, jy kan nie expressos maak, dit is drip-overs en pour-overs, en baie fancy koffie, volgens die koffiesnaps. En ons het so paar keer met hierdie fiets, hier van julle wat baie tyd saam met hierdie fiets spandeer het, saam met hierdie fiets hier rondom campus probeer koffie verkoop, en
net nie 'n groot sukses nie. Ons kom toe agter ons kan nie espressos maak nie. Op hierdie stadium staan hierdie Sweedse fiets in die garage langs aan. Okay, hy daar word niks met hom gebeur nie. Daar gebeur niks. Hy maak geen rande nie. Seker een van die grootste foute wat ek gemaak het. Ek moes natuurlik daai tyd altyd as jy as 'n man 'n fout maak, moet jy nou voor jou vrou bietjie verantwoording doen en sê skat, luister, ek's jammer. Okay. Nee, ek het jou gesê, Gielie. Nee, moenie dit sê as ek sê ek's jammer. Okay. Tweede groot fout wat ek gemaak het. Ons het net hier in hierdie huis ingetrek. Ons het so 'n jaar hier langsaan gebly. Was interessant om die minste te sê. En net hier ingetrek en ons daai tyd was kerk verskriklik. Dit is nou nog besig, maar daai tyd het ons nie 'n klomp mense gehad wat help nie. So ons het ingeswing. Ek dink dit was net ek en Kenneth eintlik op daai stadium. En ons is vir die naweek Pretoria toe en ek voel al skuldig want ek is baie besig. Ek sien my vrou min, sy's hoog swanger, hormonaal, sy's gelukkig by kinderkerk. Sy kan nie hoor wat ek nou sê nie. So as jou vrou ooit swanger is mans, weet as sy in daai tyd iets vra, dan sê jy yes. Skat, ek jy weet, dis reg. Ons doen dit. En terwyl in hierdie naweek terwyl ons in Pretoria as weg van die huis, jy weet, sy het my sag gemaak. So Vrydag aand stuur sy: "Jesus, Ariella, as moeilik, sy huil hele aand. Ek het heeltyd opgestaan. Jesus, kat, ek is so jammer. Ek lê hier lekker, hier rustig, geen kinders, maar hy is met jou, jy weet, bid vir jou. Al daai mooi goed." Saterdagoggend in die eerste sessie kry ek so 'n foto van 'n hondjie. So okay, so klein fluffy brein dingetjie. En sy vra, maar nou is ek besig om te luister en ek, jy weet, daai wat jy, my aandag is eintlik hier. En sy sê, kan ons een kry asseblief? Ek sê, ja, ok. Kan seker maar een kry, kan nie einde van die wêreld wees nie, hier is 'n lekker groot tuin. Min het ek geweet dat toe ek by die huis kom, hierdie dingetjie actually daar gaan wees, want hy kom toe net van Klerksdorp af en net daar en dan klim my vrou en Liesel in die kar en hulle gaan haal toe sommer hierdie hondjie. So, dis toe nou sommer ons hondjie. Die tweede grootste fout van my lewe is die aankoop van hierdie hondjie. Nou is daai hond groot, is 'n skaaphond, en hy het 'n obsessie met lig. Ek weet nie of julle dit al gesien het nie, maar hulle sê daar's 'n defek in skaaphonde, dat soms voel hulle moet lig aanjaag so skape. Okay. So, as jy 'n liggie skyn in ons huis of by ons, buite ons huis, dan gaan hierdie hond besirk. En hy soek en jaag hierdie liggie. Kobus knik, hy weet, hy was al daar as dit gebeur. Wit mure, dis nie meer iets wat ons beskou kan gebeur in ons huis nie. Oral is daar pootmerke teen die mure. As dit reën, dan gaan hy lekker in die modder en dan trap hy so al teen die mure en jaag al die liggies. Tweede grootste fout. Okay, een was hierdie Sweedse fiets, twee hierdie lieflike klein fluffy ding. Toe ek vulnerable was, het my vrou my oortuig en nou sit ons met hierdie ding. Ek het al, nee, ek sal nie dit sê nie. Ek sal net sê ek het al op maniere gedink om op 'n genadigde manier van hom ontslae te raak. Maar dit julle sal my dan sal ek weer terugtrek dalk hier na die pastorie toe vir 'n tydjie, want dit sal swaar gaan in ons huis. My vrou is baie lief vir hierdie dier. Soms maak ons foute, okay? Ek wil hê ons moet bietjie ons foute met mekaar deel. Dit voel vir my ons omdat sosiale media dink ek meer en meer gebeur, ons deel net dit wat goed is met mekaar. Okay, nou daai is nou nie wille foute nie, okay? Dis 'n fiets en 'n hond. Dis nie erg nie. Ek praat hier vanoggend selfs eers van sondes nie, maar ons lewe so in 'n kultuur waar alles moet perfek wees. 'N Perfekte huis, perfekte gesin, man en vrou stry nooit. Ek meen, hoe sal dit lyk as iemand op Instagram, dink julle nie ons moet dit begin nie? Okay, in die middel van die fight, net so skat, wag net gou. Ek wil net hê almal moet sien hoe reageer jy nou. Of sy doen dit met my, want dis meer ek. Okay, hierso. Kyk. Dink net, hoe sal mense reageer? Niemand doen dit nie. Jy sien highlights van mense se lewe. Okay, Joel, jy sien hoe Joel lekker is. Jy sien hoe die families koffie drink, hoe hulle oefen, hoe hulle op vakansie gaan. Jy sien net die lekker goed van mekaar. Dit skep ongelukkig so 'n kultuur waar ons lewens is semi-perfek en ons wys nie vir mense die kant waar ons foute maak, mislukkings het en hier en daar opmors nie. Maar daai kant bestaan. Ek weet nie van julle nie, maar dit bestaan in my lewe, okay? So julle kan gemaklik wees, daar's baie foute in my lewe en ek weet dit so vir julle ook. Ek weet jou lewe is nie perfek nie. Ek weet jy maak foute. En ek dink wat dit skep is ongelukkig is as ons daai inbring in ons verhouding met die Here, dan voel ons, jy weet, ons kan nie risiko's vat nie. Ons kan nie goed waag nie.
ons moet een perfecte leven leiden. Ik moet hier die perfecte Christen wees. Maar als ik die Bijbel lees, en ik weet, jullie doen het ook, dan zie ik al hoe meer en meer en meer, dit is niet perfecte mensen wat die Heere gebruik nie. Dit is niet eens perfecte mensen in skrif nie. Moses een moordenaar, David slaap saam met de vrouw en laat haar man doodmaak. Ik meen, dit is godly. Okay? Nee. Dit is wille goed, dit is wille groot foute. Maar ons leven zoal van hierdie kultuur van alles moet perfect wees, ons levens moet perfect wees, het moet uitgesorteerd wees. En wat het veroorzaak is, dit maak dat ons nie wil risiko's vat. En dis ook om ons praat oor courage, want ek glo as ons een kerk kan wees wat sê, Here, ons vat u op u woord en u beloftes en ons gaan het toepas in ons levens. En ons gaan nou en dan een bietjie uitstap. En nie wille groot, massieve sprongen nie, maar klein tree. En ons gaan uitstap en ons gaan nie vertrouwen vir iets, ons gaan nie vertrouwen vir iets om te gebeur in ons levens, ons gaan nie vertrouwen vir groei, ons gaan nie vertrouwen dat die ding in ons levens gaan verander, ons gaan nie vertrouwen vir een collega by die werk. Het is een risiko. Ek weet nie of jy al een beetje uitgegaan het en vir mense gaan bid het nie. Oké, okay, as ons het een span gehad wat die naweek by Joel koffie uitgedeel het, en dan soos jy die koffie geer, dan slaat jy net so op die voorkop. So, bless jou in Jesus naam. Amen. Jesus, koffie. Is dit hoe jy het gedoen het, Petrus? Is dit hoe jy het gedoen het? Ja, great. Sien jou. Oké. Okay. Ek weet nie of jy al vir iemand gaan bid het, dit is scary. Oké. Okay. Vooral as jy voor die tijd bid en jy soos, oké, okay, ek wil iets ervaar vir hierdie ou. Hy's van die studenten wat die Here vertrou, dat hulle die persoon sy naam sal ken, of weet, voordat hulle by hulle aankom. En dan as hulle soos, is jy Johan? Nee. Excuse, ek soek iemand anders, want dat hy nie meer gebed nodig. Maar dis een risiko as jy vir iemand bid. Dis een risiko as jy uitstap en jy sien, hier is iemand met siekte, of iemand in die gemeente wat dier iets zwaars gaan, siekte of dood of iets, en jy moet gaan en jy moet gaan bid en sê, hoor, ons vertrou die Here. Ons staan op sy woord dat hy genees, ons vertrou dat hy gaan gezond maak, ons vertrou dat hy jou gaan ontmoet waar jy is. Ek vertrou vir een woord vir jou, ek vertrou vir een profesie, in sel, ons vertrou vir sy teenwoordigheid. Het jy al sel gehad, ek weet allemaal van julle het al, waar jy vir die eerste keer saam worship, en dan gebeur het nie die lekker nie, dan sê het soos, maar Here, ons vertrou jy vir die teenwoordigheid voor die tijd, en dan sê het soos, die ou sing vals, hierdie een, nee, en dit is net soos, daar is geen, die Here se teenwoordigheid is net nergens, voel na niks, het voel net soos, kan ons deur hierdie worship sessie kom, kon ons dit eerder YouTube clips dat ek gebruik het, dit sou beter gewees. Daai goed gebeur, ons moet een risiko vat, ons moet uitstap en sê, Here, ons vertrou u vir iets, anders gaan ons hierdie perfecte, mooie christene van buiten af wees, maar binnenin is ons net eindelijk heeltemal dood. Ek dink, rarig, die Here roep ons as 'n kerk hierdie jaar om bykie op die water uit te stap. Ek dink, hy roep ons hierdie jaar om bykie te doen soos wat Jesus gedoen het, om die goed te doen wat hy gedoen het, om nie net gewoon, gemakkelijk en comfortable te wees nie. Een gemakzone is seker die gevaarlikste ding waar jy jouself kan inbevind. Ek gaan volgende keer, as ons praat oor courage, gaan ek bykie praat oor hoe om uit jou gemakzone uit te kom. Van ons levens is so gemakkelijk, as ek een gehoor heinings om, dat het moeilik is vir ons om net buiten het uit te stap. Maar ek glo regtig die Here roep ons om hierdie jaar goed te doen wat ons nog nooit gedoen het nie. As jy ander resultate wil sien, moet jy iets doen wat jy nog nooit gedoen het nie. Jy moet begin vas, jy moet begin bid, jy moet begin tyd in die woord spandeer, jy moet staan op 'n belofte of 'n skrif en sê, Here, ek vertrou u, sonder dit gaan dit nie gebeur nie. Stem julle saam met my. So ons as 'n gemeente gesels oor courage en hoe lyk dit om eintlik uit te stap? Hoe lyk dit om die Here te vertrou vir iets saam as 'n groep? Ek praat nie net van selfs individueel jou lewe nie, maar hoe lyk dit as ons God vertrou saam vir iets om te gebeur? In ons midde. En dis wat ons elke jaar by campaign doen, is ons sê, hoorie, hoe sal het lyk as 600 mense, studente ingesluit, net allemaal so klein treekie vat, net allemaal een bietjie uit hulle gemakzone uitkom, bereid is om te vas vir 40 dae, dis ongemaklik. Oké, okay? Dis ongemaklik. Maar kan ek vir julle sê, wat gebeur as ons 600 mense vir 40 dae saam vas, iets gebeur, God sê, hier's 'n groep mense wat ernstig is oor my. As ons sê, hoorie, vir 40 dae wil ek een keer 'n week 'n uur in die gebedskamer kom spandeer, en ek wil in daai uur bid, dat die Here mense sal ontmoet wat ver is van hom af. Wat sal gebeur? Wat sal gebeur as van ons nuwe selgroepe begin plant, en ons is soos, ons gaan ons vriende nooi wat nie die Here ken en wat ver is van hom? Wat sal gebeur? Hoe sal het lyk?
Wat se lewe sal ons begin ervaar as daai goed begin werk en ons begin sien, hoorie, maar God is besig om ons te gebruik. Ons hoef nie perfek te wees nie. Ons hoef nie alles uitgesorteer te hê nie, maar ons kan 'n risiko vat en sê Here, ons vertrou U om iets in ons midde en iets in ons lewens te doen. Joshua is een van daai ouens. Joshua het en moes God vertrou, uiteindelik nie 'n keuse gehad nie. So wat gebeur hier waar ons nou gaan lees, okay? Is wat hier gebeur het is Moses is dood. Nou ek wil net vir julle sê, as jy vir Moses moes opvolg, sou jou bene gebewe het. OK? Moses was nie jou mediocre Mickey Mouse leier nie. Hierdie ou het omtrent sê hulle 1,5 of 2 miljoen Jode uit die woestyn uit of uit Egipte uitgelei. Hy het daar was 'n wolkkolom, daar was 'n vuurkolom. Hy teoloog verwys na homself as 'n skaduwee van Christus. Die ou het nie baie foute gemaak nie. Die ou was na aan amper perfek. Hy het goed reg gedoen. Hy was nederig voor God. As iets gebeur, het hy die mense voor God gebring en gesê, Here, asseblief help ons. Hy het 'n paar keer vir die Here gesê, Here, asseblief moet hulle nie doodmaak nie. Okay, ons praat hier van 'n compassionate leier wat ongelooflike werk gedoen het. Hierdie hele groep het vir 40 jaar in die woestyn, en julle ken hierdie storie, het vir 40 jaar in die woestyn rondgewandel. Hulle is op die brink van deurbraak. Moses is, nou gaan Moses dood. Nou is hulle soos, okay. Daar moet nou 'n leierskap transition gebeur. Ek was al in kerke waar leierskapsverandering moet plaasvind. Ons praat nie van miljoene mense nie, ons praat van 100 of 200. Dit is nie eenvoudig nie. Okay, dis een van die moeilikste goed. As jy 'n nuwe CEO aanstel, of as jy 'n nuwe persoon aanstel wat in beheer is van jou company, dit is groot goed wat moet gebeur. Julle weet dit. Nou dink aan 1,5 miljoen mense wat een persoon volg en daar gebeur 'n verandering. Nou kom Joshua, hy's 'n jong ou en hy moet God vertrou om hierdie mense in hierdie beloofde land in te vat. 'N belofte wat God vir Moses gemaak het, nie vir Joshua nie, vir Moses gemaak. Aan die volk. Maar Moses het dit gehoor. Moses is 'n ou wat op die berg tyd saam met God spandeer, dan kom hy af en blink sy gesig. Joshua het nog nie sulke ontmoetings met die Here gehad nie. Okay, Moses het 'n tent gehad waar hy en God bymekaar kom, dan kom hom 'n wolk af. En dan weet almal hoor die God is, God praat met Moses. Dit het nog nie in daai tyd met Joshua gebeur nie, maar hy moet nou sterk wees en courage hê en sê ek gaan hierdie mense lei waartoe God wil hê hulle moet wees. OK? Waartoe hulle moet gaan, daartoe gaan ek hulle lei. So kom ons lees saam Joshua 1 vers 1 tot 9. Is julle met my? Yes. OK. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua seun van Nun en assistent van Moses gesê, hier is die opdrag, Moses my dienaar is dood, maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, baie mooi naam van die rivier, Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk, gaan na die land toe, wat ek aan hulle die Israeliete gee, okay, so God sê, Joshua, Moses is dood, jy moet nou deur die rivier gaan, en na die land toe, wat ek vir hierdie mense beloof het, soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle die plek, elke plek waar julle kom, van die woestyn af en van Libanon af tot aan die groot rivier, die Eufraat, die hele gebied van die Hittite tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. God sê, hier is my belofte, ek gee hierdie stuk grond vir julle. Solank jy lewe sal niemand bestand wees teen jou nie. Dis 'n goeie belofte. Okay, vir alles jy met oorlog maak vir jou bestaan. Niemand sal bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Soos wat ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sê jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. En dan hierdie gedeelte wat ons almal ken, ergens het ons 'n kas gehad waar dit dalk teen geplak was. Wees sterk, wees vasberade, okay, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk, hier sê God het 'n tweede keer, dan moet jy weet, okay, God het hakel nie, hy sê dit vir die tweede keer, so hy moet weet. Wees sterk, veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie, dan sal jy voorspoedig wees. Waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Ons gaan nou hierdie gedeelte afbreek en kyk hoe het Joshua moed gekry, courage gekry. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, 'n derde keer.
Okay? Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Heere jou God, is by jou oral waar jy gaan. Nou gaan Joshua na hierdie instructie, gaan hy en doen na die volgende. Joshua, die beamtes van die volk beveel, gaan die kamp deur en sê vir die mense, nou maak hy, hy gee opdracht, want hy het die opdracht van God afgekry. Maak vir julle padkos gereed. Hoe great is Joshua nie, he? Hy dink aan hulle padkos. Net daar en dan is eiers gebak, worsies. Ek weet nie of hulle eiertoebroodjies gedoen het daai tyd nie. Dis dit het gebeur. Maak gereed, kry vir julle padkos. Want oor 3 dae trek julle deur die Jordaan. So die vrouens het 3 dae om padkos te maak. Dis genoeg tyd. Trek julle deur die Jordaan en gaan julle die land in besit neem wat die Here God julle wat die Here julle God julle as besitting gee. Na 3 dae gaan ons hierdie land wat die Here julle God vir julle as besitting gee, inneem. Nou, ek het al hierdie genoem, maar ek wens ek kon in daai kamp gewees het in daai 3 dae. Dink net hoe moes dit gegaan het om die 4 in die aand. Yes. Nou sit die mense gesels mekaar. Dink jy Joshua kan dit doen, hè? Ek weet nie hoor, hy is jonk. Hy is onervare. Dis waar's Moses? Ons mis hom. Dink jy ons wat gaan ons maak? Hierdie mense is groot, die muur is hoog. Hoe gaan ons hierdie land inneem wat God vir ons gee? Wat gaan ons doen? Ons het nie wapens nie. Gaan ons met ons vuurkolom of wolkolom, wat gaan ons doen? Hoe gaan Joshua dit doen? Hy gee net vir ons 'n opdrag, maar ons weet glad nie hoe dit gaan werk nie. Al die suurbome, as jy toltrees ken, het toe uitgevreek. Het soos, nee, asseblief, ek wil precies weet wat moet gebeur. Ek soek 'n program, ons gaan dit doen, dit doen, dit doen. Ja, allemaal van julle wat lag wat suurbome is, weet, dit is hoe dit werk. So daar moes ongelooflik baie twyfel gewees het in daai kamp en dit moes vir Joshua verskriklik moeilik gewees het. Net na dit sien ons dat hulle stap tot by die water en nou gaan die water nie, nou gee die water die pad nie. Wat het Moses gedoen? Hy het in die see het oopgekloof. Ok, nou wat nou van Joshua? Nou staan hy en hy sê soos, ok Here, jy moet nou hier plan maak, jy moet nou iets gebeur, hierdie water moet nou weggaan. Dit moet ongelooflik stresvol vir hom gewees het. Hy moes verskriklik baie moed gehad het. Dis hoekom God 3 keer vir hom moet sê, wees sterk en vasberade. Die Engels sê, be strong and courageous. Be strong and courageous. Ek dink hy het 100 keer gedink in daai 3 dae, dit mag dalk die langste 3 dae van sy lewe gewees. Hy het dalk 100 keer gedink, Here, as u nie deurkom nie, as ek dood. Here, as u nie hou by hierdie belofte wat u gemaak het, gaan hierdie mense my offer en almal gaan doodgaan. Hier gaan iets katastrofies gebeur. U moet asseblief doen wat u gesê het. Ek dink hy 10-10-1 probeer onderhandel. So, wat is die goed, wat is dit uit hierdie gedeelte wat ons kan aflei, wat Joshua gedoen het om courage te hê? Daar is sekere goed wat ons kan doen. Ek dink, baie van ons dink, dis 'n sekere persoonlikheidstype, of jy moet waghalsig wees, of jy moet dan kan bungee jump voor jy kan courageous wees, jy weet, jy moet van 'n boot kan afspring, of van 'n hoë kraans, of dis iets in iemand, dit is nie. Jy hoef nie 'n underdog te wees, of in iets goed te wees, of adrenaline junkie te wees, om courageous te kan wees. Daar is sekere goed wat ek en jy kan doen, wat vir ons moed gee. Wat vir ons courageous maak, soos hierdie ouens, David en Goliath. Daar is sekere goed wat David gedoen het, wat vir hom die krag gee, om te sê, maar hierdie ou is niks anders, as net 'n vyand van God nie. Hy lyk fisies beter, hy is een machine, eintlik, dis wat hy is meer as 2 meter groot, en hy is getrein om dood te maak, maar ek is nie bang vir hom nie. Waar kom dit vandaan? Dis nie net iets waarmee David gebore was, daar was ervaring gewees, daar was goed wat gebeur het. En ons wil kyk deur hierdie gedeelte, deur hierdie 9 verse, wat is dit? Wat is daai goed wat jy en ek kan doen om courageous te wees? Want jy kan. Daar is iets wat God in jou en my hart gesit het, daar is goed wat hy vir ons gegee het om te doen, opdragte, drome, daar is goed in sy woord, waarvoor ons courage nodig het om te doen. En as ons gaan weet wat hierdie goed is, dan gaan ons dit kan toepas, en gaan sê, Here, ok, ek wil ook die courageous lewe lei, wat hierdie ouens gedoen het. Ek dink soms ons lees skrif, en dan ons soos, ja, maar ons ken mos die einde van die story. Maar ons vergeet, Joshua het nie die einde daai tyd van die story geken nie. Ok, hy het daar gestaan, en hy soos, Here, ek gaan maar net gaan op wat hy gesê het. David het nie die einde van die story geken nie. Abraham het nie die einde van die story geken toe hy sy seun op die altaar sit nie. Hierdie ouens het dit in geloof gedoen en daarom kan ons precies dieselfde doen. Daar is niks anders aan hulle as wat aan ons is nie. So dalk is daar iets in jou lewe wat bietjie dormant lê. Dalk is daar iets waarvoor jy nog die Here vertrou. Dalk is daar iets waarvoor jy al lank bid, familielede, deurbraak in sekere areas.
Vanoggend wil ons leer wat het betekent om courageous te wees en uit te stappen en te sê, Here, ek gaan aanhou om u te vertrouwen. Al sien ek het nie in die natuurlijke nie, al voel ek het nie, al voel ek het nie hier binnen nie, ek gaan aanhou om u te vertrouwen. Vier goed. Die eerste ding is die volgende, as julle met my. Okay, is, ons het een opdracht van God af nodig. Ons het een opdracht van God af nodig. Vers 1 tot 4, kan ons gaan terug aan January? Vers 1 tot 4, daar gee God vir Joshua opdracht. Hy sê, maak gereed, trek die Jordaan rivier, jy en die hele volk, daar is die opdracht. Dis wat jy moet doen. Nou, ek wil vir julle sê, hier is een klomp opdrachte in hierdie woord. Ek denk soms wat gebeur is, soos wat ons die Here langer ken en langer dien, voel ons, hy moet vir ons een nieuwe opdracht gee. Hy moet vir ons iets niets gee. Wie weet, ons het nou al als ervaar. Ons het nou al alles gesien, ons was al op een uitreik, ons het al gesien, dalk hoe iemand genees word, of ek het al een selgroep gehad, en dit het lekker gegaan, ek was al in een leierspositie, en ja, dit was great, of ek het al die Bijbel gelees, dalk lees jy die Bijbel, probeer jy om deurlees in een jaar, en jy het nou al 3, 4, 5 jaar gedoen in een rij, jy sê, ek hoort nou iets en niets, pas op daarvoor, okay? Pas op daarvoor, daar is oor genoeg goed in skrif, wat as ons dit doen, God met ons is, en net die basics gaan doen, dan gaan God by ons wees. So, jy hoef iets niets te gaan soek nie. Dit voel vir my, hoe langer ons christene is, soms soek ons iets niets om te doen, iets niets om te ervaar. Jy hoef nie iets niets te ervaar nie, jy hoef nie iets niets te doen nie. As ons net bly by dit wat klaar in skrif staan, en ons doen dit, gaan ons geseend wees. Stem julle saam met my. Ek beloof julle, as jy gaan begin bid vir siek mense, en jy begin sien dat hulle gesond word, ek beloof jou iets gaan verander in jou leven. As jy begin bid vir familielede wat nie die Here ken nie, en jy begin regtig intree vir hulle, en jy begin sien dit gebeur, beloof ek jou, gaan iets in jou leven gebeur. As jy begin kyk na arme mense, na orphans, weeskinders, en jy begin kinders aanneem, of jy sê, Jesus, ek wil hierdie project of die project doen, dis goed wat klaar hier staan, ons hoef hier nuwe goed by te sit nie. As jy net die basisse goed gaan begin doen, soos wat Jesus het gedoen het, Jakobus sê, ons moet wandel soos wat Jesus gewandel het. As ons net so een stap hierdie jaar gee, en sê, Here, ons wil bykie nader kom, aan precies hoe jy gewandel het, gaan jou leven verander. Dit gaan verander. Ons hoef nie iets niets te doen nie, ons hoef nie een nieuwe ervaring te heen nie, ons hoef nie iets snaaks te doen nie. Dit voel vir my, dit is een bykie tendens in hierdie dorp, en dis ook om ek ons waarskie dat teen. Kijk, ons moet allerhande snaakse goed doen, om nader aan God te kom. Dit is nie waar nie. Jy doen die basics, jy bly by die basics. En jy doen dit oor en oor en oor, daar is klaar, honderde opdrachte van God af, doen dit en die Here sal by jou wees. Hy sal vir jou courage gee, gaan vir jou moed gee. Die eerste keer stap jy uit, dit werk dalk nie, wat doen jy dan? Jy sê, hey, ek is jammer, volgende keer gaan ek weer probeer. Of jy maak een fout, jy sê, Here, ek het een fout gemaakt. Hoe kyk God na een fout? Ek weet nie of ons ooit die oor dink nie. Hoe dink jylle kyk God na een fout? Wat is een fout in God se oor? Ek sê vir jylle sê wat ek dink een fout in God se oor is. Dis as ons so bly staan, niks beweeg nie. Dis een fout. Een fout is nie as jy uitgaan en jy doen iets en het werk nie. Jy reageer op geloof, op iets wat jy glo, die Here gesê het, maar niks gebeur nie, niks werk nie. Dis nie een fout nie. Dis in God se oog gehoorsaamheid, jy het uitgestap, in geloof gelewe en dalk het jy fout gemaak. Maar dis fijn, jy het tenminste in geloof gelewe. Ons kort een opdrag van God. Hier is honderde opdragte. Okay? Hier is honderde opdragte. Kom ons begin by hierdie een, en dit mag dalk vervan julle selfs niet wees. Skrif sê, as jy tot bekering gekom het, dan laat jy jou doop. Dis een opdrag. Dis nie iets niets nie. Dis nie charismaties nie. Dit is in die woord. Kan dit staan nie. Gaan lees dit. As ons nie die basisse goed weer en weer begin doen, en dalk is ons nou soos, dit is nou ongemakkelijk, hoe goed was gekom volgend, jy het gekom volgend om hierdie goed te hoor, doen die basisse goed, en die Here gaan by jou wees, en met jou wees, ok, courageous, tweede ding wat Joshua gedoen het, hy het een opdracht van God gehad, so dit het vir hom zekerheid gegee, hy het gesê, wel as God vir my hierdie ding sê, dan gaan God verseker vir my voorsien. Die tweede ding wat hy gedoen het, is hy was bewus van Godse teenwoordigheid. Enige tyd wanneer God vir mense uitgestuur het, het hy altyd die volgende gesê, jylle kan het gaan toets, jylle kan het gaan lees, enige opdrag wat God gegee het, het hy altyd gesê, ek is by jou. Ek is by jou. Hier sê hy dit weer vir Joshua, kom ons lees daar vers 5 en 9. Hy sê, ek is by jou, dis daar iewers,
kan jy nou, daar is vers 5, solank jy lewe sal niemand bestand wees teen jou nie, soos ek by Moses was, sal ek by jou wees. Ek sal by jou wees. Joshua weet dat God is by hom. God is met hom. Hoe sal dit jou lewe verander, as jy constant bewus is van die feit dat God is met jou? Hy is nie daar bo nie, hy is nie daar ver nie, hy is net hier. Ok, jou lichaam is 'n tempel, hy is by jou, hy is in jou. Wat ek dink gebeur, wanneer ons courageous moet wees, of iets moet aanpak in geloof, is ons kyk na onsself, ons is soos, oh, ok, ek het nie die skills nie, ek het nie die vaardighede nie, ek kan nie goed praat nie, ek kan nie dit doen nie, nee, wat van dit, dit maak nie logies sin nie. Ok, en dan is ons soos, nee, jy, dit is te moeilik vir my. Dit is te moeilik vir my. Maar wat ons eindelijk moet doen, is ons moet oor wegdraai van onsself, en op onsself, nie op onsself focus nie, op God focus in ons, en sê, ok, Here, U is met my, U is in my, U is by my, en dit gee vir my die sekerheid en die courage om te gaan. Nie jou eie skills nie, nie jou eie vaardighede nie, nie jou eie perfectheid nie, God in jou. En ons moet ons self daaraan herinner, want soms wat godsdienstigheid aan ons doen, is ons, en dit het met Moses ook gebeur, maar ek het dit mos al gedoen. So ek doen dit net weer precies soos wat ek het gedoen het. Nee, daar is dalk een nieuwe ding wat God hierdie jaar vir jou wil sê, iets niets wat hy aan jou wil communikeer, en het gaan dalk anders lyk of anders wees, of jy moet iets anders probeer. Van julle moet dalk begin worship. Van julle moet dalk bietjie meer tyd in die gebedskamer spandeer. Van julle moet dalk hierdie jaar leer om te vas. Van ons moet dalk hierdie jaar op die uitreik gaan en die Here vertrou vir die finansies, en vir as ons op die uitreik is om te sien hoe sy krag deur ons beweeg. Dit is goeie groeipunte. Ok, dit is goeie goed. God is met ons. Hy is met ons, hy hang nie van jou af nie, hy is met ons. Die derde ding vir oggend, daar is net vier. Die derde een is die volgende, een vaste oortuiging. Die Engels is a focused determination. Oral waar God vir mense opdrag gee, sê hy twee goed, hy sê ek sal drie goed. Hy sê ek sal by jou wees, en dan sê hy twee goed wat te maak het met jou siel. Hy sê moenie bang wees nie, en moenie mismoedig wees nie. Don't be afraid and don't be discouraged. Elke liewe keer. Don't be afraid and don't be discouraged. Daai twee goed. So wanneer God vir ons 'n opdrag gee, wat gebeur? Jou siel begin bedien jou. Het jy dit al ervaar? Hy sê, nee, hierdie gaan nie gebeur. Nee, jy kan nie dit doen nie. Nee, jy sê, mal, dit maak nie sin nie. Die sommetjies add nie op nie. Jy kan nie in geloof uitstap nie. Want. Skrif sê, en dis waar hierdie strong en courageous, God wil nie, ons moet fysisk sterk wees nie. God wil nie, ons moet sterk wees hier binnen, ons moet oortuig wees. Jy moet sterk van oortuiging wees. Skrif sê, dat David het homself sterk gemaakt in die Here. Hoe doen die mens dit? Die ouens het vir David doodgemaak, en toe sê dat David het weggegaan na 'n plek toe, en hy het homself, he strengthened himself in the Lord. Hy het homself gaan sterk maak. Wat doen jy? Jy vat die beloftes van God, die woord van God. Jy lees dit, jy verklaar dit oor jou lewe. Jy bedien jou siel, jy sê vir hom wat moet gebeur, nie hy vir jou nie. Ok? Dit is baie belangrik. Dit is baie, baie belangrik. Wees sterk in die Here. Wees 'n man of 'n vrou van oortuiging. Ek wonder hoe sal ons lewens verander as ons nie so beïnvloedbaar is hierdie jaar, dat elke tweede ding gooi ons nie. Elke tweede ding maak ons mismoedig nie. Ek moet vir julle eerlik sê, dis nog iets waaraan ek moet werk. Dis van julle wat naby my is en my ken, weet dit. Dit vat nie baie om my somme mismoedig te maak, en dan sê ek somme nie, ag nee man, ag nee, dit kan nie wees. Hoekom nou weer dit? Maar jy bou 'n kapasiteit op, en jy leer om jouself sterk te maak in die Here. Jy gebeur nou weer iets. Ag Here, dankie dat jy is in beheer, jy voorsien. Jy gaan hierdie situasie vir my uitsorteer. Jy leer dit. Maak jouself sterk in die Here. Hier's van ons dalk vir oggend wat moet leer om jouself vol te maak met die, wat jy elke oggend net moet opstaan en sê, Heilige Gees, kom vul my. Hier's van julle wat te veel op jou eie krag staat maak. En sê, soos, yes, ek gaan hierdie doen. Dalk moet ons net in die oggend, elke oggend net 15, 20, 30 minute vat en sê, Here, kom maak ons vol. Kom maak ons vol van die Gees, van u krag. Ons wil u krag sien gebeur in ons lewens. 'N vaste oortuiging. Ok, a focused determination. Dis hoekom God vir hom gesê het drie keer, be strong and courageous. Soos ek sê, God hakel nie, God hoef nie homself te herhaal nie. As hy homself herhaal, weet jy, daar is 'n rede voor. Want God wil jy ons moet sterk wees. Die vierde ding, die laaste een. Ok, wat was die eerste een? 'N opdrag van God.
Die tweede ene was die bewustheid van sy teenwoordigheid. Die derde ene, een vaste oortuiging. Jy weet dat jy weet dat jy weet. Hierdie is wat moet gebeur. Oké, dit is een vaste oortuiging. Die laaste ene is, geanker in die woord. Kyk wat sê God vir Joshua. Vers 7 en 8. Kom ons lees het gesong, kan ons teruggaan na onto John 3. Vers 7 en 8. Sien, is moeilik as jy nie nommerkies langs aan sit nie. Ek het met die eed aan hulle voorvaders beloof, wees sterk en vastberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Dis die woord. Wees sterk en vastberade in die uitvoering van die wet. Moet daarvan nie links of rechts afwijk nie. Moet nie links of rechts afwijk nie. Hierdie wetboek, die Bybel, die woord van God, moet die rugsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nacht. Oordink dit dag en nacht. Mediteer op die woord. Sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. So daar is drie goed wat ons anker in die woord. Kyk, kom ons sê net gou hierdie vir mekaar. En julle is dalk al julle hele lewe in kerk en julle weet dit. Maar ek wil het weer vir julle sê. Die woord verander jou. Jou emoties verander jou nie. Jy kan jouself hoe opsaai. Dit gaan 'n week of twee hou. Die woord verander jou. Die woord van God is lewendig, 'n tweesnydende swaard. Dit snyd tussen siel en gees. Dit wys vir jou die intentions van jou hart. As jy nie in die woord is nie, gaan jy nie verander nie. Jy gaan nie kan courageous wees. Jy gaan nie geanker wees in die woord. Al spandeer jy 'n halfuur 'n dag. Okay, dit raak nou al 15 minute vir oortuiging en 15-20 minute vir die woord. Okay, dis lank, dis great. As wel deur jy 'n halfuur 'n dag, jy lees deur die Bybel sistematies. Okay, baie van ons is soos, "Yes, ek soek iets vars vir vanoggend." Ja. Psalm 67. Nee. Werk sistematies deur die woord. Kry vir jou 'n Bible plan op YouVersion, daar's fantastiese goed. Kry dit vir jou, lees sistematies deur die woord. As jy wil verander hierdie jaar of iets wil sien gebeur, moet jy in die woord wees. As jy wil moed hê, moet jy in die woord wees. So daar's drie goed wat daai deel vir ons sê. Die eerste een sê ons moet die woord verklaar. Dis waar ons onsself sterk maak. Jy verklaar die woord. Jy verklaar God se karakter oor jou situasie. Die tweede een sê ons moet mediteer op die woord. Ons moet dink oor die woord. Hoe baie doen ons dit? Hoe baie probeer ons 'n skrif memoriseer? Hoe maklik soms is dit vir ons om mense se nommers te onthou of 'n nommerplaat. Ek weet nie of dit so vir julle is nie. Okay, van julle soos nee, dit is nie vir my maklik nie. Nee, okay, hierdie kan gaan na hier kant. Is dit vir julle maklik? Jimmy, is vir jou maklik? Ja, ek weet. Dit is soms makliker om ander goed te onthou, maar as dit kom by ek moet 'n skrif onthou of memoriseer, dan is dit soos kan nie onthou wat daar staan nie. Ek het dit vanoggend gelees nie. Hoekom is dit? Ek sê julle daar is die vyand wil nie hê ons moet skrif memoriseer nie. As jy een verse dag begin memoriseer, jy mediteer daar, jy dink daaroor. Jy sê, Here, wat bedoel jy? Jy sê, is my herder. Wat is dit? Ons het nie meer herders hier nie. Hoe lyk dit? Wat het herders gedoen in daai tyd? Jy lei my. Jy lei my. So ek hoef nie so seer te worry oor waartoe ek gaan nie, want jy lei my, jy het my. Julle verstaan wat ek sê? Groen weivelde. So het goeie goed beplan vir my. Goeie goed in my toekoms wat voor lê. Groen weivelde, waters van rus. Ek kan rus by u. Mediteer op die skrif. Dag en nag, sê dit. En dan sê dit, die derde ding is, dit sê, ons moet skrif doen. Jakobus sê, as jy skrif lees, en dis die gevaar, as jy dit lees en jy doen het, dan raak jy mislei. Jy raak mislei. Jy gaan in allerhande weird goed in. Okay, jy moet hierdie doen, en daai doen, en dit doen. Allerhande snaakse aftakkings. Lees die woord, doen die woord. Kom ons wees 'n groep mense wat hierdie jaar sê, Here, al is dit net een ding wat ek hierdie jaar leer om te doen wat u gedoen het. Is dit 'n goeie jaar? Is 'n goeie ding. Ek dink ons lees soms om af te sluit die storie van Dawid en Goliat. En dan dink ons, yes, hierdie ou. Kyk hoe courageous is hy. Hy is heeltemal die ander dag hierso. Hy bring weer eens padkos. Ek weet nie wat dit is met padkos in ons storie vandag nie. Hy bring vir sy broers en susters kos. En dan sien hy hierdie Filistyn wat sê, hoor jy, niemand van julle kan my verslaan nie. Julle is allemaal te klein, julle is allemaal te swak en julle God is belaglik. En dan sê hy, ouens, gaan iemand iets nie omtrent doen?
gaan iemand iets omtrent hierdie oud doen wat ons God tart elke lieve ochtend, of gaan ons dit net toelaat? En ek dink ons lees dit en dan soos, ja maar ok, hy kan hem een bykie, jy weet, hy kan een bykie gooi. So hy is fine, hy het geweet hy gaan fine wees. Nee, hy het nie. Hy het courageously uitgestap. Wat gee ons die boldness en die confidence? En ek weet die wereld sit vir ons allerhande goed van, jy moet selfvertrouwe hê, glo in jouself. Weet julle, wat is grootste klomp nonsens? Ok? Ek vertrouw nie myself nie. Ek is ernstig. Ek vertrouw nie myself nie. Paulus sê, daar is niks goed in jou vlees nie, niks. Ek vertrouw nie myself. Ek lees van pastore, en dit is nou radikaal, wat sê, hy klim nie saam met die ander vrou in die lift nie. Hy is nie in die kamer alleen saam met die ander vrou nie. Hy staan op en hy stap uit. Hoekom is dit? Hy vertrouw nie homself. Hy vertrouw nie sy vlees nie. So moenie hierdie nonsens geloof van, hy, jy moet self vertrouwe nie. Wat sy vertrouwe het David gehad? David het geweet, God is aan sy kant. Want toe die leeu en die beer gekom het, toe het hy hulle verslaan, toe sê, soos God dit kan doen, kan hy het weer doen. Dat was ervaring. Hy het vertrouwe in God gehad, nie vertrouwe in homself nie. Skrif sê, Spreuke, dit is die laaste skrif wat ek vir ons wil lees. Spreuke 28 vers 1, hoor hierdie kragtige skrif, sê, die goddelose hart loop weg, al jaag niemand om nie. Sekere ouens gebruik hierdie skrif, en sê, dis hoekom ek hier draf nie. Okay, het julle het al gehoor? Soos die goddelose hart loop weg, al jaag niemand, dis hoekom ek hier draf. Okay, dit is nie waar die skrif gaan nie. En dan gaan het aan, dan sê dit, die regverdige het die moed van 'n leeu. Die regverdige het die moed van 'n leeu. The righteous are as bold as a lion. Hoekom is dit? Waar mense weghardloop en vlug, is dit dat God in ons is en ons kan na die situasie toe hardloop en ons kan moed hê soos 'n leeu. Die leeu van Juda is in ons. Ons kan moed hê. Ons kan na goed toe hardloop, na probleme toe hardloop, na uitdagings toe hardloop en sê, Here, U is hier, U is met my. Ek gaan hierdie ding aanpak. Ek gaan hierdie ding doen. The righteous are as bold as a lion. Weet julle hoekom sê hierdie skrif, die goddeloses hardloop weg as niemand hulle jaag nie? Ek glo dis as gevolg van 'n skuldige gewete en ek dink dit gebeur soms in ons lewens ook. Ons het 'n skuldige gewete. Ons sukkel om te vergeet. Ons sukkel om te vergewe. Ons sukkel om die verlede daar te los en dan is ons soos, ek voel eintlik nog skuldig. So ek voel nie ek kan staan voor God en sê, Here, help my nie, want al hierdie goedjies is nog daar. Ons het een ding oor hierdie jaar wat ons gebid het en ervaar het van verlede jaar, is dat dit 'n jaar sal wees waar ons leer om in die lig te lewe. Waar ons leer om heeltemal authentiek, rou onsself te wees, voor mekaar. Nie kerkmaskertjies op en pretensie, hy, môre broer, môre suster, ja, het gaan goed nie, geseend, blessed, ja, nie, amen, die Here is goed, ons allemaal weet het, okay? Ons wil dit nie hoor nie, ons wil hoor, hoe gaan het regtig met jou? Ons wil weet, het jy al foute gemaakt? En as jy foute gemaakt het, is hier een gemeenskap en een plek van mense wat al allemaal foute gemaakt het. Hier sit een klomp van hulle. Ek kyk na julle, okay? En na myself. En hier achter na julle, het julle al foute gemaakt? Nee, ja, allemaal behalwe na die. Dat ons een groep mense sal wees wat so authentic en real is. Ek dink dis kom God van David sê, hier is een man so na my eie hart. Was hy perfect? Nee. Okay, jy is ver van perfect af as jy een ander man sy vrou steel en om laat doodmaak. Stem julle saam. Hy is ver van perfect af. Was hy perfect? Nee. Maar hy het vinnig belei. Hy het vinnig gesê, Here, ek is jammer. Here, my hart is nog steeds by. U moet asseblief nie teenwoordigheid van my al wegvat. Bly by my. U is by my. Daai authentic, real wie jy is. Dis wat ons wil hê. En die perfekte lewens ons los dit. Ons is soos, hey, dis wie ek is. Vat my, los my. En ek beloof jou, hier binnen is daar 'n groep wat sal sê, hoor, ek vat jou. Jy hoef nie perfect te wees hier nie. Jy kan maar hier kom met jou foute, kom met jou dinge. Hier is 'n plek vir jou, hier is 'n spasie vir jou. En saam kan ons courageous wees. Saam kan ons courageous wees. Kom ons staan, ek wil vir ons afsluit. En bid. Kom ons maak ons oor toe, net al waar ons staan. Net al waar ons staan. Here, ons weet, U woord sê dat soms nie net die goddeloses nie, maar soms selfs ons vlug, ons hart loop weg, ons is bang, ons is terrified. Here, ons is mismoedig, dit gebeur baie keer in ons lewens.
En vanochtend roep U ons uit in hierdie reeks. U roep ons uit om courageous te wees. Om anders te wees. Anders te lyk, anders te reageer. As wat die wereld doen. En ons wil as 'n groep vanochtend kom sê, ons wil graag. Ons wil graag. Ons wil anders lyk, ons wil anders wees. Ons wil reageer soos wat U reageer. Ons wil doen wat U gedoen het. Ons kom nie net hier om Sondag lekker kerk te hou en goed te voel oor onsself nie. Ons wil dit lewe. En ons wil sommer vanoggend kom bely elke masker van hypocrisie, Here, wat ons opsit. Ons wil kom bely en sê ons is jammer. Daai goed wat ons wegsteek en vanaf vlug, ons wil dit vanoggend uitbring in die oopte en sê hier is dit. Vat dit weg. Daai goed wat ons nie kan oorwin, Here, ons blê dit voor U neer en ons wil sê kom. Kom bevry ons, kom maak ons nuut, kom was ons skoon. Almal van ons het foute gemaak, almal van ons het nonsens aangehaal. Dankie dat U ons kom skoon was met U bloed, Jesus. Dat U vergewe ons. Dis van ons wat ons sukkel om onsself te vergewe. En ons wil dit kom doen vanoggend, ons wil onsself vergewe.